Goeiedag geliefdes, ek is dominee Gideon Achenbach van die Afrikaanse Protestantse Kerk Port Elizabeth. Voor ons hierdie oordenking aanpak, kom ons vra die Here se seën. Here onse God, dank u vir die eniggebore seun Jesus Christus. Dank u Here Jesus, dat u vir ons die wingerd stok is waarin ons kan lewe, waaruit ons lewe kan put, en dat ons nie op onsself aangewese is nie. Ons dank u vir die leiding uit u woord. Ons vra dat u vir ons altyd, ook in ons praktiese lewens, daarin sal lei, in Jesus se naam. Amen. Nou, geliefdes, het u al gewonder, wat het beteken om in Christus te wees. Jesus het immers vir sy disciples gesê, ek is die wingerdstok, julle is die lote. Bly in my, want sonder my kan julle niks doen nie. Kom ons probeer 'n bietjie beter verstaan wat Jesus bedoel het toe hy gesê het dat ons in hom moet bly. En daarvoor gaan kyk ons na twee gedeeltes wat Paulus geskryf het. Kom ons gaan kyk 'n bietjie hoe hy die Israeliete se uittog uit Egipte se slawerny beskryf. Ons weet mos die volk het met Moses geïdentifiseer, hulle het as het ware met hom verenig deur hom te volg in wat hy alles gedoen het. In die gebeurtenis van die wolk wat hulle achter hom aan gevolg het, en in die gebeurtenis van die see, waar deur hulle saam met hom droogvoets geloop het, en so met hom geïdentificeer het. Nou het Paulus 'n besondere manier om hierdie verhouding tussen die volk en Moses te beskryf met die uittog uit Egipte. Hy sê dat die volk een geword het met Moses, in Moses ingedoop is, in die gebeurtenis van die wolk en die see. Kom ons gaan kyk 'n bietjie, hoe stel hy dit in 1 Korintiërs 10 vers 1. Terwyl ons opkyk, want ek wil nie, hy sê dat, want ek wil nie hê nie, broeders, dat julle nie sou weet, dat ons vaders almal onder die wolk was en almal deur die see deurgegaan het en almal in Moses gedoop is in die wolk en in die see. Eintlik sê die oorspronklike taal daar in Moses ingedoop is. Maar Paulus se beeldspraak eindig nog nie hier by 1 Korintiërs 10 nie. Hy verduidelik verder vir die Romeinse Christene, dat hulle een geword het met Jesus Christus, as het ware in hom ingedoop is, toe hulle by hulle bekering gesterwe het vir die sonde, soos hy gesterwe het aan die kruis, en dat hulle as het ware in die krag van Jesus Christus opgestaan het in 'n nuwe lewe, soos hy uit die dood uit opgestaan het. Daardie eenwording met Jesus Christus in sy dood en in sy opstanding beskryf Paulus as dat hulle in hom ingedoop is. Kom ons gaan kyk 'n bietjie, hoe stel hy dit in Romeine 6 vers 3 tot 4. Net 'n opmerking hier, net soos in Moses en die volk se geval, weet ons dat hier nie van een of ander dooprituele sprake is nie, maar dat dit beeldspraak is wat Paulus gebruik om te sê hoe die volk met Moses geïdentifiseer het en hier hoe die gelowiges met Jesus geïdentifiseer het. Nou sê hy in Romeine 6 vers 3 tot 4, of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader,
ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Ons lees dan so ver. Nou, om te bevestig dat ons nie hier met die sakrament van die doop te doen het nie, maar met Paulus se beeldspraak. Let gerus op hoe Paulus die gevolge van hierdie een word, hierdie doop in Jesus Christus in, beskryf in die daarop volgende verse. Byvoorbeeld in vers 5 en verder, iets wat nie aan die sakrament van die doop gesê kan word nie. Ons ouwe mens is dus saam met Jesus gekruisig, sê hy, sodat ons nie meer die sonde sou dien nie, in vers 6. En nou lewe ons saam met hom, vers 8. Nou kan ons teruggaan na ons vraag. Wat het Jesus bedoel met sy woorde? Bly in my. As ons gesterf het vir die sonde, soos Jesus Christus gesterf het, laat hy ons ook opstaan in 'n nuwe lewe saam met hom. Dan het ons met hom een geword in sy dood en sy opstanding. Dan het ons met hom een geword, dan dien ons nie meer die sonde nie en ons laat nie meer die sonde oor ons heers nie, want dan is ons dood vir die sonde. Dan is ons enigste lewe in Jesus Christus, soos een vis sy enigste lewe in die water is. Hy kan nie daar sonder lewe nie. So bly ons in Jesus, omdat ons in hom ingedoop is, deurdat ons, soos hy gesterf het vir die sonde, en ons lewe net vir hom. Bly in my. Amen. Mooi en aangename dag vir u verder, broers en susters. Tot ziens.